In Suid-Afrika bestaan daar steeds 'n gevaarlike wanpersepsie dat 'n ouer se plig om onderhoud te betaal outomaties eindig wanneer 'n kind matriek voltooi. Maar Neels prokureurs herinner die publiek vandag aan 'n eenvoudige waarheid. Onderhoud eindig nie met 'n sertifikaat nie. Dit eindig wanneer 'n kind selfonderhoudend is. Volgens die Suid-Afrikaanse reg moet ouers hul kinders ondersteun totdat hulle in staat is om vir hulself te sorg, en eie inkomste te verdien en hul basiese lewenskoste te dra. Matriek verander nie hierdie plig nie. Vir duisende jong mense begin die werklike wêreld eers na matriek, met studies, internskappe, opleiding en die soeke na hul eerste werk. Dit is 'n fase waarin ouerlike ondersteuning krities is vir hul ontwikkeling en toekoms. Neels prokureurs verduidelik. Ons sien te gereeld ouers wat glo dat hul onderhoudsplig eindig wanneer die kind matriek voltooi. Dit is nie net onregmatig nie, dit benadeel kinders op die mees kwesbare oomblik van hul jong volwassenheid. Die wet is duidelik, onderhoud duur voort totdat die kind werklik selfstandig is. Dit is nie net 'n regsplig nie. Dit is 'n morele en maatskaplike verantwoordelikheid. Wanneer onderhoud skielik gestaak word, ly die kind. Hul studies word ontwrig, hul emosionele veiligheid word aangetast en die primêre versorger word onregverdig met die volle las gelaat. Howe reg oor die land het dit duidelik gemaak, selfs volwassenes in hul 20s kan steeds geregtig wees op onderhoud as hulle studeer of nie inkomste verdien nie. Neels prokureurs doen daarom 'n ernstige beroep op ouers. Moenie jou kind se toekoms in gevaar stel deur jou onderhoudsplig te ignoreer of verkeerd te verstaan nie. Slegs 'n hof kan jou onderhoudsbevel verander of beëindig. Nie matriek nie. Nie ouderdom nie. Nie eie besluitneming nie. Neels prokureur sluit af. Kinders betaal die hoogste prys wanneer volwassenes hul verantwoordelikhede ontduik. Ons rol as regslei en as ouers is om hulle te beskerm, nie om hulle te laat val wanneer hulle ons die nodigste het nie. Beskerm jou kind se regte en beskerm hul toekoms deur Neels Prokureurs in Postmasburg.